Kijk, nie? Oh, okay, sorry. Is dit die son? Kom ons op, pijnloop, alright. Dit was weer hier 20 jaar. That. Sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you. And I'd say I do. Ons sal seën en hulle ook sal seën die verrigtinge, alles wat hier omgaan, dat dit sal wees om ook u naam groot te maak en u naam te verheerlik. En ek dank u Here dat ons saam met hulle kan wees en dus eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat sit ek neem. Nou gewoonlik met 'n troue is daar altyd iets interessants aan die gang. En daar gebeur altyd dinge, en dan verstaan mense nie altyd hoekom doen hulle dit so nie, en hoekom wil hulle dit so omdoen nie, maar ek sê altyd vir die bruid en die bruidegom, dit is hulle dag. Dis nie iemand anders se dag nie, dis hulle dag wat hulle gebruik, wat hulle gaan geniet, en wat hulle groot dag in hulle lewens gaan wees. Die ouens wat klaar getroud is, wil sê, jy het jou dag gehad, die ouens wat nog wil trou, weet mos nou, my dag is op pad. Maar dis ook 'n voorreg, hulle het gevra dat ons die tydjie gaan inseën vanoggend,
En ons gaan dit sommer heel eerste afhandel, dat ons weet, ons is klaar met dit. En dan, daarna gaan ons aan soos wat die troue dan nou vir dat huwelik nou gaan doen. Was ek gaan net vra dat hulle vir my die kindjie na vore bring asseblief. En dan ook die oupas en oumas kan maar kom staan saam met hulle. Was vir die oumas, maar jy net prachtig. Ja, want jy kan ons so om te wees, so onderstaan, so saam om hulle. Storie hierdie. Wanneer die woord van die Here so koslik, wanneer die woord van die Here praat oor, en ek baie keer vir mense sê, baie keer praat hulle van om 'n kindjie te doop en jy moet dit doen en so maar wanneer mens werklik in die woord van die Here gaan lees, dan sien 'n mens dat nêrens het hulle kinders gedoop nie. Maar wat ons wel in die woord van die Here sien, is dat hulle kindertjies na Jesus gebring het. En die ouers het die kinders gebring om te sê, seën my kind, Here seën my kind. En soos wat die groot mense maar altyd is, het hulle vir hulle gesê, luister, die vat weg die kinders, dit is nie nou tyd om dit te doen nie, julle pla die meester, julle pla die Here, vat liewer weg die kinders, dat hulle gaan speel, maar Jesus sê vir hulle iets, Jesus sê vir hulle, toelaat, hierdie kindertjies na my toe kom, want aan sikkels behoort die koninkryk van die hemele. En dis die belangrikheid. We sê, wanneer ons hierdie pragtige trek mense vanoggend, en dis wat ek baie keer vir mense sê, hoe kan so 'n klein kind soos hierdie van ons sonde hê? Hoe kan hierdie kleintjie al onderskei tussen goed en kwaad? Daar is nie 'n manier dat sy dit al kan doen nie. Maar wanneer sy opgegroei het en dan wees het, sy begin raak groter, dan begin hulle onderskei sy tussen wat is goed en kwaad. En dan is dit ook die ouers en die grootouers se werk om werklik die kinders, die klein kindertjies, soos hierdie, die kleinkind, op te lei in die vrees en die besig van die Here, om hulle by die huis van die Here uit te bring, om by hulle plek te bring waar hulle die Here kan aanbid, wat hulle die teenwoordigheid van die Here kan gee, kan beweeg, want dit is die Here se ding. We sê, ons gaan daar seën vanoggend, en ons gaan dan vir haar opdra aan die Here, en ons gaan haar verdedig gee. Gee haar vir die mamma, laat die mamma hou vas. Wat sal julle so snaak met mekaar wees? Nou sy is wat deel van die pakkie. Ek weet nie vir hierdie. Nou sê nog met mamma, ja sê. Okay. Kom ons let die woord. Ek wil net skryf julle hande vir my na haar toe uit. Ek gaan bid dat die Here haar gaan seën, en dat die seëninge van die Here op haar gaan wees. In die naam van die Here, kom ek nou, en ek lê haar die hande op, Vader. Here, ek wil bid dat U die onheil van haar deure sal afweghou. Here, ek wil bid dat U haar sal seën met wysheid, met insig. Here, ek wil bid dat U haar sal uithaal onder haar tydgenote en haar op 'n hoë plek sal plaas. Here, laat hierdie seëninge wat ons vandag oor haar bid, goddelike seëninge sal wees. Seëninge uit U hart uit. Want Here, U woord sê, as ons hulle seën, geseënd sal hulle wees. Nie net binne in hulle huise nie, maar ook in die stad, Here, op die landerye, waar hulle beweeg, waar hulle gaan, waar hulle voete neersit. Bid ek, Here, dat U haar sal seën en die seëninge van U met haar sal beweeg. Here, ek bid dat sy in haar lewe nooit onder sal gaan nie, maar sal opgaan. Ek bid, Here, dat sy nooit in haar lewe sal teruggaan nie, maar vorentoe sal beweeg. Here, ek vertrou U vanmôre en ek spreek 'n seën van voorspoed oor haar uit, dat sy nooit nodig sal hê in haar lewe om te leen nie, maar dat sy sal uitleen eerder vir mense. En Here, dat net U goedheid en guns sal bewaar. Want Here, ons gee haar vanmôre aan U. U het haar geleen vir hierdie ouers. En vanmôre sê Here, sy behoort aan U en ons gee haar terug aan U. En nou bid ek, Here, en ek vra dat U haar sal seën, en ek lê haar die hande op en ek seën haar nou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en geseën sal sy wees in Jesus naam. Amen. En dan sê jy, tot hier toe het ek hulle gebring, maar hier vanaf gaan hulle nou verder. Nou sal hulle op hulle van om alleen te wees. God het nooit die man
of die vrou gemaak om alleen te wees eintlik nie. Dit was nooit deel van God se plan nie. Toe hy Adam en Eva geskaap het hy juist toe hy Adam klaar geskaap het, en hy kyk na Adam, toe praat die Here en hy sê, daar kort iets by Adam, want hy het vir almal, vir die diere, vir almal het hy paartjies gekry en name gegee, maar vir die mens self het hy nie iets gekry nie. En toe hy kyk na die mens toe sê, kom ons skaap by iets wat by hom kan wees, iemand wat hy kan hê. En die Here skape 'n hulp. En baie mense, en wanneer ek met troues praat en met mense praat, dan sê ek vir hulle, die Here het nie haar gevat en haar gemaak vir 'n vloerlamp nie. Wanneer die Here haar geskape het hy geskape iemand wat vir jou 'n hulp kan wees. Wil sê, wanneer jy saam met haar gaan stap, dan is sy jou hulp, nie jou vloerlamp nie. Baie keer is nie die sleg een in die huis nie. Baie keer as ek kyk hoe mans hulle vrouens behandel, dan kry ek eintlik baie keer seer in my hart, as ek dink dat God het gesê, maar dis eintlik 'n hulp wat ek vir jou maak. Iemand wat jou kan bystaan, iemand wat jou kan dra, iemand wat jou kan ondersteun, iemand wat vir jou kan bywees. En baie keer sê ek ook vir paartjies, wanneer ek met hulle praat, dan sê ek, onthou die familie was altyd vir jou belangrik, jou ma en pa was belangrik, jou broers en jou susters was vir jou belangrik, maar weet julle, die dag as 'n mens trou, dan begin ek jou eintlik 'n eie lewe, dan begin ek jou eie familie, dan begin ek jou eie, wat jy begin aanbou. Nie dat ek sê, mens moet jou families vergeet nie, dis nooit wat ek sê nie, maar weet jy, dan begin raak jou familie jou naaste, jou kinders raak jou naaste, sy is jou naaste, jy is vir haar die naaste, en daarom is dit so, dat 'n mens kan nie, en die woord van die Here sê, in Prediker praat hy daarvan, hy sê, vers 4, Hoofstuk 4 vers 7 praat hy, en weer het ek te vergeefse moeite gesien onder die son, daar is een ding alleen, sonder 'n tweede ene, as een is sonder 'n tweede ene is, ook het ek geen seun of broer nie, tog is daar geen einde aan sy moeitevolle arbeid nie, sy ook kry nie genoeg nie, van rykdom nie, vir wie tog vermoei hy my, en laat my siel gebrek ly aan die goeie, dat sê ook, dit is te vergeefs en 'n verkeerde taak. Hy sê om eintlik alleen te wees, en jy jag alles na, jy jag werk na, jy soek rykdom, maar daar's nie iemand om te deel mee nie, is dit te vergeefs. Wil sê, wat help, jy jag, jy's alleen, en jy jag alles na, jy soek alles in jou lewe, maar jy het nie iemand om met dit te deel nie. En daarom is dit so belangrik vir ons in die huwelik om te weet, dat nou is dit nie meer net syne of hare nie, maar dis hulle twee sinne saam. Nou arbei hulle saam vir dit, hulle sit die tyd saam in vir dit, hulle doen alles saam. En dan sê hy sê, 2 is beter as 1. 2 is beter as 1. Hy sê wat hierso, hy sê verder, want hulle het 'n goeie beloning vir hulle volle moeite, vir hulle arbeid. Hy sê 2 is beter as 1. Ek kan onthou, die jare, ek het my later gehou dat my vrou moet werk, want as sy daar toe as ek gewerk het, het ons altyd veel geld gekry. Op 'n tyd het sy eintlik weer gepoei, is ek op sy was eintlik dan kan ek my hart gaan vat. Maar weet jy waaroor gaan dit? Dit gaan net daar alleen te wees. Dis beter as om dit alleen te kan doen. Nou kan jy saam bou. En die woord van die Here sê julle arbeid, dit wat julle insit, is moeitevolle arbeid. Is pragtige arbeid wat julle insit. Dis nie goed wat verlore sal gaan nie. Dis nie tyd wat verlore sal gaan nie. Dis nie geld wat verlore gaan. Ja, mens verloor baie geld, want dit waarom dit gaan, dis vir die hele twee die beste om te bou. Want van 'n twee bou, hy sê, dan is dit die moeite, dat is soveel moeitevolle arbeid met dat. Hy sê vers 10, want as julle val, kan die een sy maat optel. En dit is die grootste aanheid in 'n huwelik. Is juist wanneer een swaar kry. En julle gaan behoor daardie beloftes
vir mekaar maak. Want julle sien, wanneer die siek is, wanneer ek vermoed is, wanneer dit sleg gaan met ons, laat ons nog altyd met mekaar kan wees. Laat ons mekaar kan optel. As die een so struikel met die ander dag is om te sê, kom, gaan aan. Ek het baie keer onthou in my lewe van, ek en my vrou is al 43 jaar getroud, en ek het onthou in hierdie 43 jaar wat ons getroud is, baie keer het sy gekom, en dan was sy af, dan gaan het sleg met haar, dan kon ek om en van sê, maar baie keer was het ek wat so gevoel het, dan sy weer gekom en gesê, was moet jy opgee, gaan aan. Ons kan weerkom, kom ons gaan aan. Dis wat die Hebreë maak. En dit wat die woord van die Here sê, as hy dit dan val, kan die ander dit kom en ek kan hom of haar optel. En ek kan mekaar bemoedig, en ek kan mekaar ondersteun. Hy sê, maar weer die een, wat val sonder, dat daar 'n tweede is om hom op te tel. As daar nie 'n tweede een is nie, dan kry jy dit keer baie swaar. Dan gaan dit beteken met jou baie moeilik. Maar dis hoekom die Here vir 'n man en 'n vrou by mekaar sit, om juist by mekaar te kan wees, juist twee by mekaar te kan wees, om saam te kan stap op hierdie pad, saam mekaar te kan dra, saam mekaar se laste te kan dra, saam met mekaar te kan trek op hierdie pad. Hy sê, verder as twee by mekaar lê, kan jy warm. Hy sê, maar hoe kan een alleenig warm word? Ek wil vir julle sê, ek dink daai is die grootste waarheid wat die Bybel van praat. Ek dink as jou vrou laat jou net in jou bed, kyk dan is jy op jou gelukkigste. Toe baie jare getoer of weg was van die huis af, my moeilikste ding was altyd as ek by die huis los. Dan moet ek vanaand alleen slaap op 'n bed. Dan soek ek om hier deur die nag. Want ek is so gewoond aan dat sy slaap saam met my. En dis wat die woord van die Here sê. Jy mis later aan daardie een langs jou. Jy mis daardie persoon wat langs jou lê. Hy sê, hoe kan een alleen warm word? Want jy het daar maar net nodig. En dan die laaste een, as iemand die een aanval, kan al twee hom teestand bied. En 'n 3-dubbele lyn word nie gou verbreek nie. Dat sê, as een die ander ene aanval, want sy, Marlene, dis julle werk. Ek sê altyd, as iemand haar benadeel, of haar aanval, is dit jou werk om haar te verdedig. Alles het wat sy familie dit, alles het wat sy vriend. Marlene, as hulle mense beledig, of hulle doen, is dit jou werk. Maak nie saak wie dit is nie, is om hom te verdedig. Want jy sien, want julle dit saam doen, en saam staan, en dit saam handhaaf, dan sien julle die heerlikheid en die grootheid van God in julle huwelik. En julle sal so bewus sal word, dat daar die heerlikheid van die Here, want julle sê, soos die woord sê, saam met die Here 3-dubbele lyn. Julle staan vas. Mense kan julle nie by mekaar kry nie. Mense kan julle nie uit mekaar kry nie. Want jy sien die ene keer die ander ene. Die ene kyk na die ander ene. En dis wat die Here vir julle wil hê in hierdie tyd, is om mekaar te dra en mekaar te ondersteun. Amen. Nou kan julle twee vir my staan, dat julle genoeg gesit. Kan julle na mekaar te dra, jy mag my nie nog kies. Wie gaan eerste wees? Okay. So wanneer mense sê for better words, in sickness and health, for richer or poorer, I already meant that the day I met you. We have been together for so long, and during this time I've learned a lot about you, I've learned a lot about myself as well. And today, I ask you that we walk this road even longer, that we take each other hand by hand, that we encourage each other, that we love each other endlessly, and that we always respect each other throughout this road. This here then says I will forever and always. And with this, I'd like to say, and I will always say it every day, I love you.
Amen. Marlente, ek het vir jou hierdie ding gesien, die dag het, ek seker so 'n paar jaar in die ding. Paar jaar in ons verhouding het ek hierdie ding vir jou gesien. En dis nou die storie my verhaal met jou. Ek gaan dit nou lees vir Alma. I didn't fall in love with you. I walked into love with you, with my eyes wide open, choosing to take every step along the way. I do believe in fate and destiny, but I also believe we are only fated to do things that we choose anyway. And I choose you in 100 lifetimes, in 100 worlds, in any version of reality. I'd find you, and I choose you. So ek kou wat ek kou net. Ek kou wat ek kou net. In staal trek ek kai vas. Daar gaan daar toe waai. Sekel. Amen. Tini ibe. Amen. Nam dit ek het vernoemd. Amen. As 'n mooi ding sê met hom net altyd herinner daaraan. Goed. Vincent verklaar in die pragtige die teenwoordigheid van God, dat sover jy weet, daar regtens hierdie huwelik vir julle, vir voorgenome huwelik met Marlene, en jou sy die sal jou vas, verklaar julle met ander woorde dat julle deur God saamgevoeg word. Ja. Marlene, verklaar jou pragtig die teenwoordigheid van God in die vergadering, en sover jy weet, dat geen voorgenome beleidsselsysteem en voorgenome huwelik met Vincent en die saam jou vas, en verklaar jou ook heilig dat julle deur God saamgevoeg word. Verklaar dit. Vincent, nou kyk jy haar in die oë, nou kyk jy nie vir my nie. Nou hier is jou belofte aan haar. Ek Vincent, beloof en bevestig en bevestig in die teenwoordigheid van God, in die teenwoordigheid van God, en dan roep ek almal hier, roep ek almal hier, teenwoordig, om daarvoor getuie te wees, en daarvoor getuie te wees, dat ek Marlene neem, as my enigste, wettige vrou, om saam met haar, te deel, in die heiligheid, van die huwelikslewe, in tye, van voorspoed, sowel as van teëspoed, en van gesondheid, sowel as van krankheid, ja, onder alle omstandighede, haar te beskerm, te versorg, te troos, te dien, te bemin, en om my, van alle andere, te onthou, en geen losmaking te soek nie, tot die dood ons sal skei. Ek beloof en bevestig. Ek Marlene, beloof en bevestig in die teenwoordigheid van God. En roep ek almal hier teenwoordig. Om daarvoor getuie te wees. Dat ek Vincent neem. As my wettige man, om saam met hom te deel in die heiligheid van die huwelikslewe, in tye van voorspoed, sowel van teëspoed, van gesondheid, sowel as van krankheid, onder alle omstandighede, om te beskerm, te dien, te versorg, te troos, te bemin, aan hom onderdanig te wees. Jy wil dit net weer 'n keer sê. Om hom onderdanig te wees. Ja, vrouens vergeet daai Maak niet zeker die gaan me vergeten. Oké, mij van alle anderen te onthou. Om geen losmaken te zoeken niet. Tot die dood ons zal skei. Ik beloof
en bevestig. en bevestig. Okay. Nou kyk julle vir ons deur asseblief. Die ringe. Hierso. Okay. Ja, jy gaan eers vat maar so lank daar so. Weet jy wat sê. Okay, dan net al slinger op. Gooi maar net vooroor. Afry. Afry. Okay. Zit net op. Jy kan hom net opsit. Dat is wel ingaan. Jy het hom getoets. Ek wil iets wat dat hy... Okay. Wat sê lekker van haar? Hij zal pas met mij. As jy sit met die pankie. Maar getrouwd sal jy getrouwd word. Okay. Jy mag haar nou 'n piksoentjie gee, net vandag. Okay. Okay. Jy het twee kant. Mense nou hulle hande by hande het. Wil ek dat die hande nou gevat hier vandaan. En hier dat die wat ek hulle nou in hulle hande by mekaar voeg. Dat hulle so by mekaar sal hou. Dat hy van hulle diere sal weghou, alle onleide. Dat hy sal weghou alle aanslag, alle pla. Maar Here, dat hulle van vandag af so in 'n eenheid sal beweeg en vorentoe sal gaan. Dat hulle net geseën sal wees, dit wat hulle doen, dit wat hulle aanpak en dit wat hulle maak. En ek dank jou, Here, dat ek seën oor hulle kan bid. In Jesus naam. Amen. Okay, ek gaan staan. As ek kyk mekaar nog ou laat dit hoor. Goed, ons sal vir u vra. Ons gaan nou die boeke gaan ons laat teken. Ons gaan dan van die gehoor vra om. Okay, ons gaan nou die ander boekie opvat. Kyk net ek twee gou. Ja, net maar hier mos. Vincent, lach op hier daarachter, Vincent. Wees die ringen, wees die ringen. Aaron Valerie. Wat? Sy was oranje so mee of ek dink so. Ja, Mea geweest, ja. Daar maak jy klaar. Ronnie, whatever you do here, it will stay here. Wat is laaste? Ek kan ook dankie.
Alir tangi Guys, alien and English alien. Okay. I don't know. The taste is better. Ongana
Hendrik bad boy. Masuk Hendrik bad boy. Masuk Hendrik bad boy. Daar is Hendrik bad boy. Die verschil is Hendrik. Hier is Baarten. Niet die Baarten niet. Zijn jullie die hoed? Die is Hendrik bad boy. Hier zo. Jullie zien mezelf. Nou, ik heb gezegd, I need 100 Namibian dollars. Zo ik heb hem. Family day.